6 minute oor 4 en bij mij in die atelier Bobby van Jaarsveld. Bobby, baie welkom. Baie dankie vir die vierde keer, denk ik, op Kanaal 7. Fantastisch, ja. So jy raak amper meubels. Amper meubels. Bobby, vertel ons bietjie, 10 jaar in die industrie. Hmm. Wat was vir jou die lekkerste, die hoogtepunt? Is daar een area of een fase wat vir jou die beste was? Dit is moeilik om te sê, want daar is, in 10 jaar was daar soveel hoogtepunte gewees. En nie te weinig muziek nie, was die geboorte van al my kinders gewees enzovoorts. Maar, joh, ek kan eigenlijk een massieve hoogtepunt uitlig nie, daar was soveel gewees. Al die Afrikaanse groot shows definitief, al die groot shows verseker, al die feeste, al die Namibie toere gewees. Die ontmoeting met klomp groot mense wat ek gedink het, wat ek love. Wat groot mense in jou oom was. Ja, net voor in Madiba se dood ek hom ontmoet. Enzovoort, daar is soveel goed wat gebeur het, wat die heren my weer gesê het in die afgelopen 10 jaar, wat ek het kan terugstaan en sê dankie, want het is amazing wat gebeur het. Die onderhoud wat Netwerk 24 met jou gevoer het, het jy gepraat van die tatoeermerke, wat jy van ontslaan wil raak. So okay. Wat sou jy vir jong mense sê, wat daaraan dink om 'n tatoeermerk te kry? Joh, dis a moeilike subject, maar soos, ek het myn afgehaal, ek het so goed gedag, wat hy is af, en hierdie is in die proces om afgehaal te word. En dit word met laser gedoen, of wat? Dit word met, ja, hierdie ene tattoo het hulle met een lemmiekie uitgesny basis, die een op my arm. Hoor julle, moet dit nie doen nie? Ja, moet nie. En die ander ene is bykie te lemmiekie gaan om nie uitkry nie, so hulle laser om een paar keer. Maar dit is maar, ja goed, dit is klomp, mense is maar baie sensitief oor hierdie gesprek. Dit is persoonlijke oortuiging, wat jy maar basis sê. Dit is maar net, ek weet nie, dit is maar net, ek wil enig die paal wees wat gras nie met die tattoo nie. Dis raar. En ek wil nie, ek wil nie sê stumbling blok, maar ja, ek wil nie stumbling blok van my kinders wees, om te sê, maar dit is cool, om het te kry nie. So, ek is spyt daaroor, ander mense is nie spyt nie, en dit is elke ou sy keuse, maar ek is maar spyt oor my tattoos. Ja. Enough said, soos ek sê. Ja. Jy het vroeger van jaar, het jy operasie aan jou stembande laat doen. Vertel ons, was het suksesvol, is jou stem weer 100%, Dit was suksesvol, dis nog nie, dis 90% daar terug, maar nie dat die mense het al eindelijk achterkom, want dit is op sekere note, is een bykie moeilik vir my om dit te concentreer of om genoeg kracht te gee om die note te kry. Maar ja, hulle het poliepe uitgesnijd met stemband uit en nodules uitgesnijd en hulle het my een stemband het helemaal tegen die kant van my keel geleid, basis eindelijk nou maar verlam, as dit nou maar so klink. So hulle moes... So jy het met een stemband gesing? Ja, so dit maak amper nie sin nie, maar dit was maar so vir tydperk gewees, en hulle het die een stemband reggerik en in lijn gekry weer en hulle werk alles weer. So ek moes bykie stil bly. Gewoonlik na sy operatie hou sangers op vir 6 maand of selfs 'n jaar, en ek moes na 'n maand weer in die game inkom, so dis bykie... Is dit vir jou moeilik om stil te bly? Met kinders, ja. My kinders kon het nie lekker verstaan nie, want as ek met hulle raas, want ek nou my vinger geklap, so is weird. So hulle het begin, hulle het goed begin lippe lees. Dit is nogal amazing, hulle opgevang het met dit. Hulle aanpas, ja. Ja, maar dit was my moeilik om stil te bly, definitief. Waarom het skryf? Ek kan nie skryf, ek kon nie geskryf nie, want die oomblik as ek skryf, want sing ek. O, dan duurlik. My gitaar of klavier, wat ook al sê, dit was my week van stilte, twee weke van stilte geweest, was akelig. Ja, ek kan my indink. Jy is ook een toerleier, om die waarheid te sê, maandag vertrek jy op jou volgende toer Israel toe. Ja, ek sê net vir ons allemaal toch is maandag, maar ek het nou in my maag SMS en sê, is alles goed toch reg, hoe loop die goeders, want ek vlieg morgen terug Suid-Afrika toe. Ja. Maar ek vlieg sondag Israel toe. So jy het nie geweet jy vlieg maandag nie. Ek nog vlieg maandag, nou hoor ek vlieg sondag, nog vroeger. Dis ek ook my kinders en my vrou saamgebring het op die Namibiese toer, want anders sou ek hulle net morgen gesien het vir een dag, en dan sou ek weer, want ek was nou amper 10 of 8 dae in Namibie gewees, en dan gaan ek weer 10 dae Israel toe. So dit is bietjie erg gewees het sonder hulle, so ek moes hulle saambring. Een van ons luisteraars het gesê, vraag toch vir Bobby of hy theologie geswat het? Ja, ek het op een stadium, het ek pastoor gaan swat, dier CLT, dier Unisa. Dit was 'n 3 jaar kursus gewees, en ek het op 'n jaar en 'n half, het my gevoel asof die, mense kan baie stry met my daar oor, maar het my gevoel asof die Here my daar uithaal. Ja. Want, ek was op 'n stadium in my lewe, wat ek ook gevoel het, dat ek is besig op nog ander mense se dogma, en nog ander mense se opinies oor God aan te leer, in plaas van om my opinies oor God te kry, en ek weet nie, het vir my gevoel, het my nie geroep daarvoor nie, so,
hy het my geroep vir waar ek is op hierdie oomblik in my lewe en ek bid dat ja, as dit as ek buite my roeping is, dan moet hy my uithaal daai, maar hy het my nog uithaal daai nie. Ja. Dis nie almal se roeping om pastoor te word nie, dis almal se roeping om accountant te word, wat ook al is. Solank ek volstaan in my roeping, dan is ek happy. Absoluut. Ja. Jy is so 'n pragtige vader rolmodel, soos wat jy nou net gesê het, toe ons gepraat het oor die tatoeëermerke. En Sondag is Vadersdag, het jy vir ons Namibie se papas, het jy vir hulle 'n woord? Ja, ek het nogal, nou ja, het ek ook gesê, ek het so 'n sang, kan ek met jou praat, wat eintlik maar daar gaan, precies daar oor is, dit is nogal een ding wat my pa ook altijd my geleer het, is, ons kinders gaan nooit maak so wat ons sê, nie, maar hulle gaan maak so wat ons maak. Ja. So, om te weet dat ons is die beste voordeel wat hy sienkie of dochterkie gaan hee, as een pa, en hoe een pa moet wees, en hoe een man met sy vrou moet hanteer, en hoe een pa met sy kinders moet speel, en met hulle moet interact. So, wees die beste pa wat jy kan wees vir die kinders op die stadium. Ek geloof dat ons allemaal elke ouer gaan sy kind een wond toedien een of ander tyd. Dat hulle dit volmaak. Ja, maar ook met het doel, en dit is nie nou om traai slim te klink, of nou te voel, nie, maar moet nie worden, allemaal maak fout en soek het nie, maar ons is veronderstel om een tyd in ons leven vir ons kinders een wond toe te dien. Laat hulle op die einde die perfecte vader wat Jesus is, gaan soek om daai wond te herstel. Dis reg. So, laat hulle ook in ons vastkyk as die perfecte vader, maar laat God sien as die perfecte vader. So, ek glo dat op hierdie stadium probeer ek die beste ouders te kan wees, en ek weet gaan my kinders ongelukkig seer maak op plek in hulle leven, net soos ons allemaal seer gemaakt is, maar ek gaan probeer om dit nie te doen, maar dit gaan definitief gebeur, maar ek weet daarom die Here is in beheer van daai situasie. Ja, hoe wonderlik is die wete net nie. Ja, dankie toch is in beheer. Ja, Bobby, baie, baie dankie dat jy kom, kuier dit vir ons, en dankie vir jou onbaatsigtigheid, want jy hoef nie onderhoude toe te staan aan radiostasies, maar baie dankie vir jou tyd. Dankie. Ja, het is maar net, ons is so min in Namibia, en ons het ons laatste show vanavond in Namibia, ons eindig nou die show af hier by VIS school vanavond, en ja, as die mense wil kom kyk, dit sal ons awesome wees. Hoe laat begin dit? Die show begin 7 uur, die show begin 7 uur vanavond, en kaartjies by Compu Ticket of by die deur, selfs beskikbaar vanavond. En die kost is? Dit is R120 vir volwassenes. Maar jy weet besonder baie. Yes, ek was nou self verbaas gewees oor my herinnering. Dit was R120 vir volwassenes en $60 vir kinders, 3 tot 6 en onder 3 is gratis en dan $120 vir volwassenes. Wonderlik, nou ja, vanavond sien julle by Bobby se vertoning. Dankie. En geniet die laaste paar ure saam met ons. Ek waardeer dit baie, dankie vir alles.